Dit is vir my baie aangenaam om met julle te praat oor die Moderamen vergadering van die afgelope 2 dae. Ons het vergader by die Andrew Murray Sentrum vir Spiritualiteit. Wat 'n belewenis. Dis 'n vergadering plaasvind binne die konteks van diep nadenke, gebed, stilte. Wonderlike plek. En ek dink ons sal in die toekoms weer hier vergader. Ons het aan die begin van die vergadering diep nagedink oor trauma. Professor Julie Klaasen van die Universiteit van Stellenbosch het ons aan klaagliedere bekend gestel vanuit 'n perspektief van trauma en ons het goed daaroor nagedink. Dit het ons baie gehelp om te verstaan dat trauma 'n proses is wat gelaagd is en homself weer en weer aan jou opdwing. En ons het baie goed gedink oor hoe ons ook getraumatiseer is in die afgelope tyd en die impak wat trauma op ons gemeenskap het. Ons het ook in hierdie vergadering het ons by verskillende geestelike momente gekom waar ons uitgedaag is. Belangrik is dat ons ook gepraat het oor die tyd van COVID-19. Die geweldige werk wat gedoen is, omvangryk deur gemeentes. En ons wil vir ons gemeentes dankie sê. Ons het oneindige respek vir die wyse waarop julle in die COVID-19 tyd na vore getree het met diensbaarheid, netwerke wat gevorm is. En dit het uiteindelik tot 'n ander fokus ook gekom en gelei in ons gesprek, die pad vorentoe vir die kerk. En ons het gesê, die pad vorentoe is 'n pad van betrokkenheid by die gemeenskappe. Ekumeniese betrokkenheid in die eerste plek, wat vir jou deure oopmaak na ander netwerke toe, nie regeringsorganisasies en dis meer. En ons hoop en verwagting is dat gemeentes hulle gemeenskappe baie, baie ernstig sal neem. En gesprekke sal begin oor onderwys, oor waardevorming, oor gesondheid met ander nie-regeringsorganisasies, met die plaaslike regering en dis meer. Het was 'n belangrike fokus. Ons het ook vanoggend vir professor Louis Jonker gehad, wat nou 'n uitgeleese professor is by die Universiteit van Stellenbosch, om geluk gesê. Hy het met ons 'n wonderlike gesprek gehad oor Exodus, oor die volk se reis deur die woestyn, en vir ons by 'n diep moment gebring oor die vraag oor God se teenwoordigheid in moeilike tye. En ons het net besef dat selfs Jesus daardie vraag vra. En dat ons die vraag kan vra, maar dan ook reageer met die regte belydenis. Hy is inderdaad by ons. Vriende, ons het 'n klomp onderwerpe gedek. Hier is 'n klomp energie in die kerk. Ons is opgewonde oor die pad vorentoe. Ons gaan mekaar vashou, ons gaan vir mekaar lief wees, ons gaan mekaar ondersteun. En ons hoop is dat die koninkryk sal kom deur die NG Kerk se werk in die Weskaap.